Hierdie episode word met trots geborg deur Solidariteit. Op hierdie episode van Buiten Buskruit besoek ons Shama Game Lodge in die Noordwes. My goeie vriend en saamkollega John Boucher kom jag saam met my. Hierdie is 'n epiese jag. Hierdie beloof om een van ons grootste avonture en moeilikste jagte nog te wees op Buiten Buskruit. So skakel gerus in. John probeer 'n rooibok jag en ek probeer hard om 'n kudu gejag te kry. Maar in die kloof gaan dit moeilik. Ek stowe 'n vlakvarkboutjie en John maak vir ons 'n heerlike beeshaas op 'n boskoek. En ons sing onder die sterre tussen die kloof op een van die mooiste jagplase in die Noordwes. Ek is Armtas. En ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. So 2 ure se ry van Pretoria af, kry jy baie eksklusiewe wildsplaas met die naam van Shamwa Game Lodge. Dis pragtig hierso. Die kloof en die kraanse betower jou. En die wêreld is groen hierdie tyd van die jaar. Hier chank die jakkalse langsam om groot harde houtvure. En ons die jagters smee bande van vriendskap wat 'n leeftyd sal duur. Hierdie pragtige 4-ster Game Lodge sal jou betower met die mooiste kamers en die gasvryheid kan jy nie top. Dit is 1300 hektar stuk grond, met so 15 wildspesies hierop. Maar ons beplan nie om te veel tyd by hierdie pragtkamers te spandeer nie. Ons is hier om te jag. Vir Help in Hand, sy helpjagprojek, waarvoor natuurlik al Buiten Buskruit se wild geskenk word. So ek kry oproep, Armtas nooi my vir 'n jag-episode vir Buiten Buskruit hier in Koster se wêreld. My goeie vriend John Boucher ontmoet my daar agter by 'n skietbaan. Min weet hy dat daar 'n klein kompetisie is waarin hy gaan moet deelneem. John, my ou maat, baie welkom hier by Shamwa Game Lodge. Baie dankie my vriend, wat 'n lekker groot voorreg is. Okay, man, hoor jy, so ons het 'n ding wat ek niemand van vertel voor die tyd nie. Ons het 'n kompetisie, so 'n ligte kompetisie. Dis nou nie 'n skoolbywoning ding en almal kry sertifikaatjie nie. Daar gaan verloorders wees. John is 'n ou jagter en 'n ervare man as dit kom by 'n geweer. Maar hierdie kompetisie is nie maklik nie. 10 sekondes om die gewere op te tel, op 'n skietstok te sit en dan na 'n teiken te skiet wat skaars groter as 15 by 15 cm is. Kom ons gaan kyk of hy gewere kan skiet. Ons gaan. Luister, ek het nou al baie gaste gehad. Meeste van hulle bring maar hulle gewere saam. Jy het nou gekom sonder ene. Ja, en ek het so baie. Dit is erg nie, maar hoekom? Wat is die storie? Wel, eerstens, ek weet jy het die monster van die bos, is 'n Mauser 300, my favoritste kalibers, en is my geleentheid om 'n bietjie met hom te skiet. So ek bly in die Kaap, so my geweer is daar, die gevliegery. Gevliegery is 'n nagmerrie, so gelukkig het ek pelle met geweer, so ons skiet gewoonlik. Ja, en jy is enige tyd welkom om met hierdie monster te skiet, maar vertel my 'n bietjie, wat so wapens het jy? Well, ons skiet nou in die Kalahari, so mee, en ons boer met skape, so ons skiet springbokke op, weet, lang, ver afstande, so ek het 'n 6.5 Creedmoor met 'n Boris Eliminator op. So ek kan lekker ver skiet met hom. En dan het ek 'n maskryf wat ek nog altyd wil gehad, 'n 308 maskryf met, ek het nou op die stadium een Vortex koop op hom, en dan het ek ook my pa se maskryf oorgevat. Nou kom ons kyk of hierdie ouetjie nog in skoot is, en indien hy is, is daar 'n skietkompetisie. John, my vriend, het ek al menigte van my gaste sien bietjie bokspring en harte klop en ja. Is jy reg vir die kompetisie? Kyk, dis moeilik nee, vir die mense wat nie weet, dit is nie maklik nie. Dis nie sommer enige ou se alley nie. So ek sal sê, nou kom ek verduidelik jou gou hierdie reëls. Jy het 10 sekondes om hierdie geweer op te tel. Op die oomblik is hy veilig. Sy slot vorentoe te druk om te laai, op jou skietstok te kom en dan hopelik ten minste op die papier te kom. Ja, tenminste. Dit sal 'n bonus wees. Is jy reg vir hierdie ene, my broer? Ja, yes, ek doen hom. Ok, op die telling van 3. 1, 2, 3.
6, 5. Op een 5-ie. Chris Jacobs like it. Jean is my verschrikkelijk erg. Je hebt hem helemaal gemis. Ja, nee, ik kan het niet geloven. Nie. Behalve daar is een gaikie, maar dit is, joh, is ver onder. Stukkie. Ja. Wat is life? 3 duim, 4 duim? Ja. Maar baie geluk, baie geluk. Ek weet nie waar op die bord gaan wees, ons sal hom later meet. Op camera lyk hierdie teiken baie groot, maar 15 cm by 15 cm is nie 'n baie groot teiken om na te skiet as jy onder druk is nie. Maar vertel 'n bietjie vir die mense, hierdie is nie so maklik so. Dit is glad nie maklik nie. Ek skiet seker 1000 skote 'n jaar en dis wat jy uitkry van so baie oefening uit. So ek meen, mense wat nie skiet nie, gaan hierdie papier amper nie eens raak skiet nie. Ek glo ook nie. Maar die lekker ding is op papier is mensen altijd so wit warm nie. Ja. Maar ek het jou al gesien met baie jagfoto's, jy mis die somme nie. Ja, nee. So kom ons gaan kyk of ons ietsie kan uitoorlee. Kom ons gaan kyk. Ek kan sien Jean se bloed bruis van opgewondenheid. Myne is nie ver agter nie. Ons wil bos toe. Dis tyd vir jag. Sommige weer is baie makkeliker in die Kalahari, maar hier in die bosveld is het baie moeiliker. So kom probeer 'n bokskiet op 80 meter in die bosveld waar het baie reig is. Het is nie so moontlik soos wat het klink nie. Die manne sê vir ons, dis bitter, bitter reig en ek kan het sien hier so. En die manne sê vir ons, dis beter om 'n doodskoot te skiet van die bakkie af as wat jy deur 'n bos moet skiet en jy kooi se bok. Maar ons gaan ten minste eers probeer om op die voet 'n bok of twee uit te oorlee, en as ons sien, ons tyd raak min, dan gaan ons kyk of ons van die bakkie af kan regkom, maar ek glo ons gaan op die voet ietsie plat getrek. Ons is agter 'n paar kurus aan vir die eerste keer, ons loop ver agter hulle aan, hulle ryk ons toe, die wind waai teen ons guns. Hierdie gaan nie 'n maklike jag wees nie. Daar's klowe en berge en dale en rivierlope. En boonop is het nog reig vir die tyd van die jaar, want laat hierdie jaar het reën geval. Ons sien verskriklik baie diere, maar die kans is min om te skiet. Die dag gaan aan, ons loop verder, ons voete is seer van die klippe en die klowe. Maar ons is vol Chris, maar ons gaan iets skiet vandag. Ons het anders probeer. Ons het geloop dat die blaas op ons voete uitslaan. Deur die klowe, deur die kraanse en oor die klippe. Die eerste dag was ongelooflik episch. Ons het ongelukkig geen bloed getrek nie, maar ons het met baie goed huis toe gegaan. Goeie herinneringe en 'n sonsak wat ek nooit sal vergeet. Dou voor dag die tweede môre was al waasem op ons asem. Ons baadjies was toegerits tot heel bo. Dag 2 op hierdie ongelooflike plaas, Shamma Lodge. Ons weet ons gelukkig wees. Ons het gery en die eerste ding wat ons gesien het was 'n paar vlakvarkies hoog teen die rand. Jean het besluit, dis sulke tyd. Skoot trek. Dis raak. En daar lê varkie. Dis 'n mooi varkie gekry, ek het van geskoot op hom geskiet en lekker kabanossies vel vanaand gekry. So kom ons kyk waar lê die varkie. Hey my maat, baie geluk. Baie dankie.
Dit is een mooi skoot. Dit is een lekker jong varkie en dit is natuurlijk van die lekkerste, zachtste vleisies wat je kan krijgen in die bosveld. Dit is ja, hulle maak die lekkerste. Al op een spitbraai, baie lekker. Absoluut. Nou, ek weet al van ons boer, het ons vreselike probleme met die hoeveelheid van varken. Dit is een, so sê my van een plaag, hoewel ek baie van een vark hou. Ja, ja. En dit is een ding wat sy getal hier baie moet beheer, want die sol kry baie kleinkies. Jy ja. Weet, hulle maak vooral so in die droogte tydperk. Hulle grauwe die wortels soms, ja. Ja, hulle maak net gaten waar hulle kom. Maar krap gedaan. Baie dankie. Op, buit en buskuit noem ons een ander ding. Ons neem die trofeefoto's nie, ons wys op laaste respect aan die bok, wat die Duitsers doen nie, met die ja. Traditie van Whiteman's Isle. En dit is een takkie op die wond, een takkie in die mond, en een takkie in die hoed. Ek is baie opgewonde, want kyk, een vlakvark. Dit is een van die lekkerste dinge in die bosveld om te eet. Whiteman's Isle, my broer. Whiteman's dank. Ons professionele jagter Dani het hierdie spoggerige resept vir 'n vlakvarkboukie, wat ek bitter graag wil uitprobeer. Dit behels een redelike groot dik inspuiting, wat jy nie byvoorbeeld jou tande by die tandarts mee gaan laat inspuit nie. So my vriende ken my as die filletmaker. So altyd as ons jag, dan sny ons die fillets uit. Ek gee hom so 'n gewone peper of wat ook al in die hande is. Hierdie ding gaan nie oor om te fancy goed oor die fillet te maak nie, dis hoe jy hom braai. Aha. Ek sê so, hierdie is 'n blouwilde bees, beeshaas, die Afrikaanse woord vir dit. Dis 'n bietjie balsamic vinegar, mixed herbs, botter, kruie, knoffel, nog 'n bietjie meer kruie met ons secret recipe in Suid-Afrika. Ja, ja. Wat almal seker sal ken. Olyfolie en dan vuur toe. En niks nou gaan ons die boskoeke maak. Bos, wat is 'n boskoek? So dit gaan die eerste attempt wees. Ons kyk of dit 'n sukses is of nie. Ja, ja. 'N boskoek is 'n vetkoek, roosterkoek in die bosveld. Ek dink ons begin met die boskoeke eerste, né? Sien, nou is dit nou is die challenge. Ons moet nou somehow liewe ouers, okay? Dis te veel. Wieso? So ons boskoekie bou nou uit hierdie ding uit. Ek dink omtrent hierdie size. Kom ons maak hom so half vet koekerig. Maar is 'n boskoek, so hy moet half unieke tydboord te werk. Okay, so ons gaan hier nou op die vuur gooi. Nee, ons gaan hom lekker 'n bietjie los, gaan 'n doek oor dit sit. Okay. Hulle gaan so 'n bietjie rys nie, soos wat hulle moet nie, maar kom ons wag het hulle 'n bietjie rys. Hoor, ek het nou die vrymoedigheid geneem om hy vlakvarkie wat jy geskiet het. Sy boukies te vat en ek het 'n plan beraam met hierdie boukies. Kan ek maar ietsie doen daarmee? Ja, ek weet jy is groot kok. Ek is mal oor vlakvark. Baie mense eet mos die vark nie. En veral die vlakvark nie, hulle dink is 'n vuil ding, omdat hy nou nie die mooiste dier in die bos wat is hy. Dis 'n lieflike dier, dis baie baie lekker. Nou die eerste ding wat ons doen met hierdie vark, hier is die boukie, baie mooi geslag. Ons wil vir hom bietjie inspuit en ek het 'n ag, ou dun naald inspuitingkie. As jy stil staan lank genoeg, kan ek bietjie vir jou As 'n gout kring, gebruik jy gout, groot toon. Gat hy. Ons gaan nou gaatjies druk in hierdie bout in. En dan gaan ons hom met spek, gaan ons hom stop. Want 'n vlakvark of baie wilsvleis het mos nou nie so baie vet nie. Mm. En dis kom party mense klaar. Het is droog of wat ook al die geval mag wees. Ja. So ons gaan hom bietjie stop met 'n paar spekke. So kan ek jou guns vra, sê jy vir my daar, hier is ons die spek. Bietjie paar daar aangeen, ek maak 'n paar gate hierso. Ek wil 'n bietjie sny vir jou. Wie wat, druk hom sommer, vat jou vinger aan, druk hom sommer daai hele besigheid net so. Yes, okay, dit, hoe amazing gaan dit nie wees. Ja, ja, ja. Ons is mos nou in die bos, ons gaan nie speel met pikant geitjies nie. Ja. Okay, nou van hier af gaan ons, en ons gaan 'n sousie bou wat ons in hierdie verskriklike tandarts spuit gaan insit. Eerste ding waarmee ons gaan begin is daai swart koeldrank waarmee ons Buffelsfontein drink. Okay, maar wag eens. Cheers. Oh. Buffelsfontein. So ons gooi 'n bietjie van hierdie swart koeldrank in ons koppie.
Dit is die basis van jou sausie. Dan gaan ons in ons gebruik van die saus wat ry met die dorp Woester. Soms een paar skeppies hier insit. Soms een 4 theelepels, het behoort lekker te wees. Dan gaan ons gemengde kruie. Sommer een lekker spul gemengde kruie hier insit. Ook om dan in die. Dan gaan ons een bykie knoffel. Ek is mal, eet jy knoffel? Ja. Ek is mal oor knoffel. En dan gaan ons een knippie van hierdie vat. Hier is maar sout en peper wat bykie gemeng is met nog koriander. Een koriander en so aan. Mens kan hier insit wat jy lus is. Jy weet, rarig, maak het vir jou lekker. Dit recept is my so'n vreemde ding. Oké, Jean, kan ek jou guns vra? Jy moet nou hierdie vir my boon hierdie spuit ingooi, sal jy? Yes. Asseblief. Okay. Jy kan sommer nou mos, want dit is waar my varkboukie ingaan. Kyk, konsentrasie. Oh, kyk net. Okay. Dat is hom eers bykie uitspuit. Okay, los. As hy. Right, lappiekie. Kyk, is een mission met die spuiten. En dan, kerels, dan spuit ons hierdie bout. Laat hy sauserig raak. John, aan die laaste ding wat ons doen is, vat ons hierdie, en ek gaan dit maar sê op sy naam, dis Woester Sauce Spice. Dis seker die lekkerste ding naast tomatiesaus. En is echt Suid-Afrikaans. Echt Suid-Afrikaans, en ek is mal oor hierdie. En dan moet ons nie skaam wees nie. Ons gaan hierdie ding nou smeer met hierdie spice, en dis nou waar die hande lekker vuil raak. En jy mag maar vuil raak as jy kos maak, hoekom dan nou nie? Draai jy boukie om. Jy kan hom lekker gooi, want hy moet trek. Hy moet intrek. Baie vleis. En ek weet, in Amerika noem hulle dit 'n dry rub. En dit gaan hierdie ding. Hier is 'n Bosveld Icebine. Bosveld Icebine. Bosveld Icebine. En ons gooi ook eie hierby in hierdie swart pot. Okay, Jean, my broer, jy hoor gesels die eie daar in die pot. Hulle prit lekker. Dan vat ons nou hierdie prachtige vlakvarkboukie. Ons sit hom in, maar ons gaan ook weer van hy kook bygooi. Want hy het vloeistof nodig. Jy wil hom stadig oor 3,5 uur wil jy hom gaar maak. Hy moet nie brand nie. So is baie belangrik dat hierdie oukie dop gehou word. So. Terwyl ons vir jou lieflike varkbout wag en ek gou die beeshaas voorberei. Ek gaan ons 'n bietjie kolle gooi vir die roosterkoeke, vir die boskoek. En ons wil begin met die lekker ete wat voor lê. So wildsvleis is lekker droog. Lekker olyfolie. Ek gee 'n bietjie spice gooi. Dis se spice kom nie te veel aan die begin nie, meer aan die einde. Bietjie nat knoffel. Weet jy hoe mal lekker gaan hierdie wees? Yes, het lyk heerlik. Okay, cool, hierdie is knoffel met trek, so hy moet nou 14 gaan. Ons gaan eers die roosterkoek of die boskoeke braai en dan gooi ons 'n varsiekie. Dan kan ons daar bietjie staan en praat oor die dag se jag. Is dit tyd vir hulle om bietjie rooster toe te gaan? Kom ons probeer ons boskoeke. Ons gaan bietjie knoffel vat, net so liggies. Ja, wat ons mag. Dis ons resep, ons kan doen wat ons lus het. Ek het dit net wat jy wil. So terloops, jy kan hierdie resep kry op Marula Media se webblad net na aflewering van hierdie episode. Dit lyk heerlik, my broer. Ek is wat hier ons vier toe. Terwyl ons roosterkoeke wag, ons gaan hier oprol. Regmaak vir die bosknyproosterkie. Ata! Sit hom net vir ons daar in. Ek het 'n vermoede, ek weet wat jy nou gaan maak. Ons familie doen die selle. Yes. Maar verduidelik bietjie vir die mense. So hy gaan flame grill wees. Bosveld manier. Jy sien. Daarvoor gaan jy? Belief wat jy gebruik. Bietjie van hierdie nodig. Eers kyk net hoe knap lyk dit. By die vuur. Ek sal wragtig ry eet as 'n carpaccio. Yes.
En na... Jy weet wat sy naam nie. Kijk, okay, cool. Hy was... Weer warm. Weer warm, zwaar. Hy was een stukje so 15 secondes aan de kant. Dus min of meer 45 aan elke kant secondes. Ja. So hy is nog rauw binnen na die rus. Okay, die rus is dat die bloed uitkom en hy bietjie gaarder word. Yes. My broer, dit lyk heerlik. Maar kom ons gaan kyk gou daai koeke van jou, want hulle is amper daar. Yes. Nou, Jean, hierdie was ongelooflik. Dit lyk uit die nate uit lekker. Dit doen nie. Jean, ons hierdie elkeen, een van elk probeer. Ja, so hierdie is die fillet, beeshaas. Ja, ja. In Afrikaans. En hierdie is een vark. Eg. Suid-Afrikaans. Wat jy gejaag het, en ek het die skoot gesien, was een oh ja, so pittermooi skoot. Met jou geweer, baie dankie. Groot plezier, maar ek kan nie meer wacht nie, kan ek maar. Okay, ek ja, definitief okay. Ek nie uitrooi. Mense moet hierdie... Ek sê proe. Yes man, hierdie van jou is amazing. As ek in my wind kom, gaan hierdie verpligtend wees. Kom, ons gaan drink het op. Ek wil sê, as ek ooit moet begrawe word, is hierdie my begrafenisbroodjies. Oh, ek kom in jou begrafenis toe. Natuurlijk. Dag 3, ons is vol hoop. En dag vol geluk. Kom ons kyk wat gebeur. Rooibok ooi, loop voor my in. Tussen die gras, draak ek die skoot. Loop nader en ons krijg een klein stukje vlees. Allemaal weet, hierdie rooibok moet net hier leem. Die 300 maak nogal groot skare, maar vleeskoot is nie een nice skoot nie. Maar is achter die grasse gewees, so is baie moeilik om te skiet in die bosveld. So kom ons kyk maar weer, hier gaan ons. Nou, ons het Jean se skoot gekyk deur die camera. Ons sien die bok omval, sy het weer opgestaan en gehardloop as vlees wat daar lê, maar die bok bloei nie. So ons gaan weer daai wenkie kry. Jy sien sulke dinge gebeur soms. Vooral met, as dit nou nie jou eie geweer is, mens flinch vir 'n groot wapen soos 'n 300. Hallo? Is die bloed? Woehoe! Ons loop verder, ons kry 'n plas bloed. Ons weet ons op die regte spoor. Twee kilometer verder kry ons heeltyd plasse bloed. En hierdie reigte weet ons net nie waar sy lê nie. Op pad terug gee ons vir 'n bietjie kans net om rustig te raak en arm tas kom op 'n kurukui af. Ons was eindelijk op pad kamp toe en daar was reeds 'n gekweste bok in die veld en toe oortree ek my eie reël. Mens skiet nie nog 'n bok as daar 'n gekweste bok reeds in die veld is nie. Maar omdat ek so min kudu's gesien het, het ons besluit ek gaan hierdie skoot vat.
Dit was een fout geweest, want mijn skoot was laag en so'n bietjie aan die rechterkant. Ek het die bok in die bene geskiet en geen organe is getref nie. Dit beteken is nie 'n doodskoot nie. Ek ken geen jagter op hierdie aarde wat onnodiglik 'n bok sal kwes nie. En dit het my hele gestel en my gemoed afgebring vir die dag. Dus arm het ook een skoot gevat op een kurekoei. Ons kry bloed. Om dit vanaf te wys hoe taai dit is in die bosveld. Hier een bietjie bloed op die blaarkie daar. So ons volg altyd die boksmeer altyd in blaarkies en takkies en grasies af. So ons kyk nie net altyd op die grond, ons kyk altyd bo langs. So die bokke is verskriklik wild hier. Dit is baie moeilik in hierdie bosveld vir alles wat so ryg is, want even 100 meter in sy val kan ons al nie sien nie. Ons het geloop in soek vir bykans 2 ure lang en ons laaste uitweg was om 'n linie te maak van omtrent so 8 man sterk en te loop in die veld vir 'n hele paar kilo's met die hoop dat ons op die bok afkom. Tydens ons loop hoor ek 'n skoot klap. Dadelik weet ek, daai bok is gevind. Ek weet nie wie nie, maar iemand het 'n skoot geskiet. My jou broer. Sal ek kry? Baie dankie, baie, baie dankie. Dis 'n groot plezier, man. Dis 'n groot plezier. Ons het geloop en geloop en geloop. Waar is die skoot in? My skoot. Jou skoot is 'n bietjie laag gewees, so sy het 'n bietjie sy kan nog ver hardloop, soos net hier agter deur. En toe het ek 'n doodskoot gekry op haar nek hier agter, so. So daarom Gracely. Het net daar neergesak. Ek skuld jou 'n groot stywe dop, want ek haat dit verpest om 'n dier te kwes. En ek ken geen jagter in die wêreld wat 'n dier sal kwes as prissie. Ja. Dis iets wat saamgaan saam met jag. Absoluut, ek denk baie mense moet dit kom ervaar hoe moeilik is dit in die bosveld. Maar jou maat, weer eens, baie dankie. Jy laat my hart beter voel en daar is lekker kos vir die, kyk, 'n kudukoei. Is daarom maar vir jou sagste, lekkerste vleisies. Ja, dit is. Gewoonlik nie, sou jy nou vir my gesê het Whitemans haal en ek sou gesê het Whitemans dank. Maar my skoot is in daai bok en jou skoot waarvoor ek baie dankbaar is. Ja. So jy ons al twee kan sê, Whitemans haal. Whitemans dank. Die soektocht na my rooibok is amper onsuksesvol, maar die gidse van Shamma Lodge het daar gelukkig vroeg die volgende dag opgespoor en ons dag gekry. Wat 'n ongelooflike avontuur van 'n jag was dit nie hier by Shamma Game Lodge nie. Dit was moeilik, dit was hard. Ons voete is seer, ons lywe is seer, die klippe het ons enkels amper gebreek. En daar was kweskote. Maar ons is hier deur, en die bokke lê. Helpjagse kinders het 'n paar stukkies vleis extra, en nou gaan Jean vir ons een van die prachtigste nommertjies om 'n bosveld vier speel. Hoor jy so, Jean, ek wil jou graag voorstel aan 'n ander vriend van my, meneer Flip Buys. Hy is die voorsitter van die Solidariteit Beweging. Flip, baie welkom, dankie dat jy ons kom vergesel hier so by die... Ja, nee, baie dankie, baie lekker om hier te wees. Flo, vertel my 'n bietjie meer, wat is die Solidariteit Beweging vir mense wat nie weet nie? Dis 'n beweging van moderne helpmekaar organisasies wat noodsaaklike dienste lewer waar die staat dit nie kan of wil aan Afrikaners lewer nie. So ons het organisasies op elke belangrike terrein, Afriforum wat betref burgerregte, solidariteit wat betref die werksplek. Ons het organisasies op kultuurterrein, taalterrein, sakenterrein op weet al die noodsaaklike gebiede, ook op maatskaplike gebied, is die helpende hand daar. Dis jy is met helpende hand, weet wat ons baie
van ons vlees wat ons jag op hierdie program skenk, jy weet. Ja, die hele doel daarvan is die Helpenaanse voedingsprogramme. Ja. Gee omtrent nabij 8000 kleuters per dag kos. Dis ongelooflik. En dit is waarvoor daar die geld gebruik word. Nou sê vir my Flip, die manier hoe julle beklei vir my belange, weet, as ek is 'n gematigde Afrikaner, middel van die pad mens, ek is nie 'n politieke reus enige kant toe nie. Maar wat julle doen is my ongelooflik. Vertel my 'n bietjie meer, hoe maak julle besluite binne in Afriforum? Wie vat julle aan en hoekom? Ja. Kyk, Afriforum is 'n hoofstroomorganisasie, deel van die groter beweging, met die doel om in die breë burgerregte aan te pak, maar dit begin uiteraard by veiligheid. Veiligheid is vir ons die heel belangrikste, want as jy nie veilig is, dan help al die ander mooie dinge jou nie. So vir daardie rede het Afriforum landwyd buurtwagte. Dan die tweede belangrike ding is munisipale dienste, waar dit ineenstort in die meeste van ons tuindorpies, waar Afriforum ook betrokke is. Maar dan wat burgerregte betref, gaan dit oor sake wat na ons toe kom. Met ander woorde, ons hele benadering, Kali Kriel praat van veg en bou. Ons verkies om saam te werk. Ja. Maar waar dit nie tot enigiets lei nie, dan het jy aan die ander kant nie 'n keuse as om byvoorbeeld hof toe te gaan wanneer daar grootskaalse korrupsie is nie, of wanneer mense in hoë posisies hulle self van vervolging vrywaar deur middel van hulle politieke verbintenisse, en waar die reg verval, verval die land. Dit sien ons in Suid-Afrika. Daarom is dit vir ons baie belangrik in 'n strategiese doelwit om die oppergesag van die reg te herstel. Flip, ek het onlangs 'n baie interessante ding gelees en ek is baie opgewonde daaroor dat julle wil kyk dat ons belastinggeld reg spandeer word, want dit word absoluut tans gemisbruik. Vertel my kyk, meer. Ons sit nou met die gevolge van 9 jaar van wanregering deur Jacob Zuma se regering, wat gekenmerk is deur industriële skaal korrupsie. Daar word syfers rondgegooi van tussen 1,5 en 2 triljoen rand, wat die Economist genoem het. Nou, jy weet, dit is net so belangrik dat jy opbrengs kry vir jou belasting, as wat jy opbrengs kry vir, sê nou maar, jou pensioenfonds of enige van 'n vorm belegging wat jy maak. Absoluut, dis kapitaal. Dit is vir ons belangrik om baie bepaald te kyk na die openbare ondernemings, waarvan Eskom die grootste is. Ons weet allemaal van die grootskaalse korrupsie wat daar by Transnet was, by die SAL was. So al daardie goed, kyk ons na en ons kyk waar ons deur die howe dit kan regkry om te sorg dat die maatskappye teen mense optree wat straffeloos tot dusver grootskaalse korrupsie gepleeg het en daardie instellings teen die grond inregeer het. En die probleem is, 'n land bestaan uit sy instellings. En as daardie instellings is die pilare wat die land se dak regop hou. Ja. En die probleme wat ons nou rondom ons sien, is die gevolg van die ondermyning en amper die verwoesting van 'n klomp van daai belangrike pilare deur korrupsie, wat staatsgeld gesteel het en wanbestee het. En dis hoekom ons dit vir ons verskriklik belangrik is om op te tree en as 'n waghond op te tree wat dit betref. Flip, so ter afsluiting, hoekom moet mense deel word van die solidariteit beweging? Wat sal jy sê om mense wat nou na hierdie program kyk aan te spoor om deel te word? Wel, mense is baie moedeloos oor die dinge wat in die land gebeur, mense voel as nie meer 'n toekoms nie, en ons sê vir die mense dat dit help nie, jy wag nie, jy moet waag. Dit help nie, jy wag dat dinge vanself beter doen nie, waag eerder saam met ons met hierdie groot projekte wat ons aanpak, en maak vir jou eie gesin, maak van die land, maak vir jou mense vir wie jy lief is, maak van alles 'n beter plek. En jy hoef nie te dink jy kan die hele land red nie, doen wat jy kan, waar jy is, met wat jy het, en as elkeen dit doen, dan is daar vir ons allemaal 'n beter toekoms. Flip, iets waaroor ek baie opgewonde is, is iets fenomenaal. Jy het Soltech en Akademia begin. Vertel my 'n bietjie meer daarvan, want ek wil graag my kind in haar taal laat swat eendag as sy ouer is. Nou, wat ons besluit het, is dat opleiding vir ons 'n kern fokus is. Nou, ons het so 12 jaar gelede het ons 'n tegniese college opgerig, Soltech, wat ons baie trots op is. Dit is die grootste tegniese college in die land. Die eerste 100 miljoen het ons, die grootste enkele skenking was 10 rand. Dit was duisende lede van Solidariteit wat elke maand 10 rand dan gegee het. Nou, dan Akademia, wat ons privaat universiteit is, toe ons het begin het, toe sê die mense, hoe kom jy 'n privaat universiteit oprig? Ons kan die vraag glad nie verstaan het nie, want die top universiteite in die wêreld, soos Harvard, soos Princeton, soos Stanford, is allemaal privaat. Ons is nou besig om hom baie vinnig uit te brei, daar word dan meer as 40 grade gewerk uit elke denkbare fakulteit. En nou, ons beweging bestaan uit so wat 18 organisasies,
Ja, so 500.000 gezinnen. En ons begin een baie lekker momentum sien. Ons begin sien dat waar die staat nie wil of kan dienste lever nie, as die gemeenskap op mekaar kom en een sterk organisatie stig, kan ons dit wel self doen. So op die einde is ons ondervinding dat gemeenskapskrag is sterker as staatsmag. Nou ek het veel verrassing, maar jou goeie vriend Jean, kyk, hy is nie net een goeie skut en een mooi gezichtje nie. Hy het een stem wat by hom pas. So Jean, my maat, so jy vir ons een nommerkie doen om hierdie prachtige plek te sien waar ons sit vanaan. Beslis, en het is een groot voorreg om saam met julle allemaal te wees op hierdie lieflike jagtrip. Baie dankie, my broer. My broer, die kitaar staan seker nie verniet hier so nie. Kan jy vir ons een nommerkie speel in hierdie prachtige bosveld in die Noordwes? So hier sang het geskryf by Sophie. Hatta. Sy het geglo dat poesie was die basis van verdraagsaamheid. Die stilte tot hier om te kom, universiteit ver om te doen. Die verkenner van my hart het weggekry van die weeskens. Haar lippe was so sag soos die onverkende smaak van 'n bottel. Ek's 'n fisikus, 'n Einstein en sy was die botaniese kind. Haar trane was reën en die droogte het in my. Is een bokse vecht, waar front is, soos die tyd om sy long, wat te kort is. En hoe kom allemaal ver ons aan die kant, as hy die spoor van liefde toe gebrak, waar sy vlerke afgekak verhaal. En uiteindelik het die ijs gesmaak, en die prins van liefde word haar haal. Dan word die prins van liefde weer herhaal. Een boeiense komponis het geglo as hy vlug in die vrede. Want as er ere om liefde te kom, want vrede maak liefde. Is een bokse vecht waar front is, tyd om sy rond met te kort is. En ek kom allemaal ver ons aan die kant, ons het die spoor van liefde toegedaan, my haar sy vlerke af die kant verhaal. En uiteindelik het...